Liza Robinson en haar seun Daniel het 'n gewapende roof deur 7 mans oorleef by hul huis in Johannesburg. As dit nie was vir die heldhaftige optrede deur hul huis op Johanna nie, kon die gebeure tragies geëindig het. Ons het redelik weggekruip agter die plante en ek het hulle nie meer gesien nie. Daar was 4 in die plante en daar was 3 hierso in haar huis gewees. So ek het hier Ja, dat is verschrikkelijk stil, want gewoonlijk hoor je stem en alles. En toen ik hier zo vriendjes so staan, toen kom daar iemand van hier af aan gehaardlik. Een man is van hier zo. En hij grijpt me toe om mijn nek en hij en dadelijk mijn oor toe in die klas van hulle. En ek het uitgehaard gekom en Deine was op mijn jip, want ek het Deine gegryp. Hy het my hier op die grond neergehaald, my gewurg en alles. Johan het uitgehaard gekom en vir Daniel gevat. En my man het geskrik en ek sê, daar binnen. En hulle het my so begin wurg en wurg en wurg en wurg en inslaan en toe onthou ek het die panic button in my hand. En toe ek hom nou druk, toe kry ek ook 'n lekker hou hier so teen en hulle sien toe wat ek doen en hulle gryp toe my en gooi my in die kamer in. Maak die deur toe en hulle hardloop toe, want hulle weet hoe dit is nou hulle kans om nou te roof en hulle het nou bitter min tyd want hulle weet wat die effek van hierdie het en ek het maar net gebid en gehoop dat dit werk, jy weet dit. Ja, dan was die batterye vervang. Ek het lanklaas dit getoets en jy weet maar nie dat dit werk. Ja, Johanna het my lewe gered. Ja. Dis die vrou wat my lewe gered het. Ja. mens is verskriklik bang, jy weet, die man my gryp en my oë toemaak en my keel begin toe druk toe en die seentjie van my heup afvat. Toe weet ek, that's it, jy weet. Ek was verskriklik bang, daai verskriklike vrees en die adrenalien pomp en jy begin net veg en beklei en 110 goed gaan deur jou gedagte en hoe gaan ek hier uitkom na dit gevoel. So nee, ek was baie bang.